Ons staan aan die begin van 'n nuwe jaar. En voor hierdie jaar in volle swang afskop, kom ons lê dit net by Jesus se voete neer. En soos jy sit, maak jou oë toe en ontspan en haal lekker diep asem. 2026 is 'n jaar wat nog ongeskryf is. 'n Jaar waarvan ons nog nie die draaie, die uitdagings of die vreugdes ken nie. Vir party van ons begin 2026 met opgewondenheid. Vir ander begin dit met vrae. En vir sommiges dalk selfs met 'n onsekerheid. Maar voordat ons oor die jaar praat, kom ons luister na wat God se woord sê. Psalm 65 vers 12 verklaar: U kroon die jaar met u goeie gawes. Waar u ook gaan, is daar oorvloed. Nou hoor, die skrif sê nie daar die jaar sal perfek wees nie. Dit sê nie daar sal geen uitdagings wees nie. Maar dit sê iets baie dieper. God is teenwoordig in hierdie jaar. Die jaar word nie uiteindelik bepaal deur die ekonomie of die gesondheid of omstandighede nie, maar deur God se teenwoordigheid daarin. En Dawid sê, U kroon die jaar. Met ander woorde, voordat die jaar ontvou het, het God reeds sy hand daarop gelê. So kom ons neem nou so 'n oomblik en ons dink aan 2026, aan die verantwoordelikhede wat voorlê, aan die dinge waarna jy uitsien, en dalk ook aan dit wat jou bekommer. En kom ons gee dit vir God vandag. En hoor vandag hierdie belofte weer. U kroon die jaar met u goeie gawes. Selfs voordat jy jou eerste tree van hierdie jaar gegee het, was God reeds daar. Hy stap jou vooruit. En waar hy gaan, sê die woord, is daar oorvloed. Maar natuurlik beteken dit nie alles gaan maklik wees nie. Maar dit beteken niks gaan God verras nie. Dit beteken jy stap nie alleen nie. Ons ontvang dus hierdie jaar nie met vrees nie, maar met 'n vertroue. En nie omdat ons alles onder beheer het nie, maar omdat God teenwoordig is. Bid saam met my. Ons Hemelse Vader, ons plaas hierdie nuwe jaar doelbewus in U hande vandag. Ons lê ons planne, ons drome en ons onsekerhede voor U neer. Kroon 2026 met U goedheid. Laat U seën rus op ons huise, ons werke en ons gemeenskappe. Lei ons paaie en beskerm ons harte. Waar ons ook gaan, help ons om bewus te wees van U teenwoordigheid. Want U woord sê, waar U ook gaan, is daar oorvloed. Ons ontvang hierdie jaar met dankbaarheid en vertroue, want ons weet U is reeds daar. In Jesus naam. Amen.